Time to work, Ghost Squad. Kom ons gaan kyk waar sit die fucking campers. Let's run and fucking gun. Jy moet nie so fucking stress nee, gaan. Ag, kom net op hier so. Wat is ek so vast? Ek hoor iemand hier en ek gaan hom naai. Naai kom maar so. Quick scope maar so, kom gou. Kakka hy ook sommer gou. Skiet hulle my rug. Hoe kan julle fucking my rug skiet? Kyk hier. Don't shoot me in the back, your cunts. Kom uit daar, kom uit daar. Kom uit daar. Kom boys, serieus, dis nou niks. Enemy SATCOM spotted. SATCOM hulle is. Kak jy, gou. Waar is die? Hardloop ou. Plak kom. Waar is die ou? Sien ons hardloop rond en rond hier so. SATCOM ready. Kak hy daar so gou. Hulle skiet op my, bak af. Lucky Nyers. Tripte ons met hulle analog sticks kan gebruik as hy. Kak hy gou. Vanaf. Onthou ek doen my live commentary ook nou. Kak hy ook sommer gou. Hoe kom julle my reg skiet? So. SATCOM uplink enabled. Kak hy sommer gou. Ek hoop julle 'n les geleer daar. Ja. We're in the lead. SATCOM ready. Ja, pel. So veel quick scope dat jy fucking weet waar hy is. Kyk hier jou nie regs is. Jy blind my pel. Blind dan nooit. Lost the lead. Wanneer het hy dat ek my rug kan cover. Maar dat is die belangrikste. Kom pel, hardloop. Ag jy, nou kryp jy om 'n draai. Hoe fuck om draf. So moet jy ry. Oplet. Pel oplet. SATCOM uplink enabled. Nee. Haal my uit daar so. Bad luck. Waar is hy ons? Ja, met die scout. Scout waar hulle woord te na is al hier is kos check maar niks nie. Haal hom gou uit daar. Vanaf daar check scout again. Scout. Ja. Die spanmaats ook net beter wil skiet. Kyk hy 0 van 7. Hoe fuck of wil hy nou vaar? Die fucker raak skiet wel. Wie speel? Ach nee, maar nie die kans skiet nee. Kyk al, 1 vir 7. Wat gaan met hom? Dit is lekker, sien jou lekker, dis lekker. Skiet op ou hardloop is so weg.
Enemy SATCOM Weet spotted. je wat, Chris? Zijn jullie staan niet zo een van de kruidstes, nee man, die oudste is beetje pathetic. Ja, je moet net niet iets makkelijk krijgen op die game. Maar nou ja. Soos elke ou sê, iets makers. Lekker. Had ik ook mooi geskiet van ver af. Kom eens checken waar ze aanhoudt. Oh, zij. Ja, ik wil dat nou zien. Yes, maar kan je nog harder scope as dit. Sien, daai is nou 'n goeie example van hard scope. Daai is quick scope. Mense kan net dit sien. Dis hoe dit gedoen moet word. Also, yeah. Oh, see how it's. We're winning this fight. SATCOM ready. Friendly SATCOM active. SATCOM uplink enabled. Enemy controlled Oracle. Watch your six. Op wel. Hoekom? Dit is kak uit. Ja, maar dan moet je net een beetje rustiger vat. Enemy SATCOM spotted. En dan zien we ze uit. Spawning. Dan speel net rustiger. Friendly Oracle overhead. SATCOM ready. SATCOM uplink enabled. And Nice that's work, how coach. you do it. Well done.